Het is een wonderlijke voorrecht om bij elkaar te mag wees op hierdie manier, op ons op Paaszondag, bij ons Paasfeestdienst, Paasboodskap 2020. Wonderlijke geleentheid, al is ons in buitengewone omstandigheden, vreemd voor ons allemaal, is ons so bevoorrecht om so saam te mag wees. Baie welkom aan allemaal wat deel het aan hierdie diens vandag. Die Heere het waarlijk opgestaan, dis hoe die eerste christene, die vroegste christene mekaar gegroet het. En ons doen ook so vanoggend. Die Heere, Jezus Christus, het werkelijk uit die dood opgestaan. Kom ons begin die eredienst deur ons afhankelijkheid van die Heere te bely en te verklaar in die woorde van Psalm 124 en daarna die seëngroet van die Heere uit die skrif. Kom ons doen dit nou so. Ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en Jezus Christus die opgestane Heere en Verlosser. Amen. Kom ons bely nou ons geloof saam in die woorde van die 12 artikels. Indien dit vir jou moontlik is, kan jy dit hardop saam met my bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons luister nou. In stede van die wet van die Here gaan ons vanmorgen die opstandingsverhaal lees. En nie die hele verhaal nie, net een gedeelte uit Johannes 20. Kom ons luister daarna en daarna gaan ons dan saam bid. Ek lees vir u uit Johannes 20 die eerste aantal verse, ongeveer 10 verse. Die sondagmorgen vroeg, toen het nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf weggerol is. Sy hart loop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disipel toe vir wie Jesus baie lief was, dis Johannes self, en sê vir hulle, hulle die Here het die graf weggevat en ons weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam gehardloop,
Maar die ander disciple, is Johannes, het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. En toe hy vooroor buk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. En na hom het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan en hy sien toe die doeke daar lê, ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was een kant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het ook ingegaan en hy het dit ook gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moet opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan. En prys die Here dat ons vandag op hierdie Paasfeesdag, Paassondag, dat ons die skrifte in hierdie verband wel mag verstaan. Kom ons maak nou ons oë toe en dan roep ons die naam van die Here aan in die gebed. Ons bid saam. Here Jesus, ons om U wat uit die dood opgestaan het, wat klaar oorwin het, aan wie alle mag gegee is, soos wat U self gesê het aan die einde van Matteus, wat weer gaan kom in heerlikheid aan U ons aanbidding en lof vandag. Vader, saam met die ware kerk van Jesus oor die hele wêreld heen, bely ons die liggaamlike, historiese opstanding van ons Here Jesus Christus uit die dood. Ons bely dit, ons glo dit, ons hoop daarop. En Here, dit plaas die hele lewe in 'n ander perspektief. Baie dankie daarvoor, dankie vir so kragtige, bevrydende, blye boodskap, en dat ons bevoorreg is om in hierdie buitengewone omstandighede waarin ons land en die wêreld verkeer, dat ons op hierdie manier, Here, die woord van God mag oopmaak en lees, en Christus mag verkondig. Die lewende Here, die opgestane Here, en dat U Heilige Gees by ons is waar ons nou die Bybel oopmaak, die woord van God, die onfeilbare skrifte, dit lees en oordink en saam jubel en aanbid en U loof en prys vir hierdie grootse evangelie. Vir die naam van ons Here Jesus Christus bid ons dit alles. Amen. Ons skriflesing vir vanoggend se woordverkondiging kom uit Numeri. Numeri, die boek Numeri in die Ou Testament op hierdie Paasfeesoggend. En ek noem vir u dan Numeri 17 vandag. Numeri 17. Numeri 17, bladsy 166 in hierdie 83 vertaling, hierdie standaard Bybel wat ek hier het. Numeri hoofstuk 17, dit gaan oor Aaron se kieri wat lewend geword het. Kom ons lees dit. Die Here se woord, hoor die Here se woord. Die Here het vir Moses gesê, vra vir die Israeliete 12 kieries, een vir die leier van elkeen van die 12 stamme en skrywe die naam van elke leier op sy kieri. Op Levi se kieri moet jy Aaron se naam skrywe. Daar moet net een kieri vir elke stam wees. Sit die kieri dan voor die getuienis in die tent van ontmoeting neer, waar ek julle ontmoet. Die kieri van die man wat ek uitkies sal bot, en so sal ek 'n einde maak aan die Israeliete se aanhoudende verset teen julle. Moses het toe met die Israeliete gepraat, en hulle leiers het vir hom 12 kieries gegee, een vir die leier van elkeen van die 12 stamme. Aaron se kieri was ook onder hulle. Moses het toe die kieries neergesit in die tent met die getuienis in die teenwoordigheid van die Here.
Toen Moses die volgende morgen bij die tent van die getuienis kom, was daar botsels aan die kiri van Aaron, wat daar was voor die stam Levi. Trouwens, daar was nie net botsels aan nie, daar was ook bloeisels en dit het selfs ryp amandels gedra. Moses het toe al die kiries wat in die heiligdom was na Israël toe uitgebring en hulle het gesien en elke leier het sy eie kiri gevat. Die Here sê vir Moses, sit Aaron se kiri terug voor die getuienis en bere dit as teken vir die opstandiges en so moet jy 'n einde maak aan hulle verzet teen my sodat hulle nie sterwe nie. Moses het gedoen precies soos die Here hom beveel het. Die Israëlieten het toe vir Moses gesê, dis klaar met ons, ons gaan tot niet. Ons gaan allemaal tot niet. Elkeen wat maar net nabij die tabernakel van die Here kom sal sterwe, is dit dan heeltemal klaar met ons? En ons kan so dankbaar wees wanneer ons dit lees, dat ons ook die Nieuwe Testament het en die getuienis van Jesus' opstanding het en sy kruis, om te weet, ja, ons voel is klaar met ons, wanneer ons ons sondes besef, maar dat ons mag weet, in en deur Jesus Christus, lewe ons nou. En mag ons, as ons gelowiges in hom is, vir ewig lewe. Wat een triomf is dit nie. Ons lees net tot sover saam uit die Here se woord. Wat dink u, wat is die kernwaarheid van die hele Nuwe Testament? Van Matteus 1 vers 1 af, dwars deur tot by Openbaring 22 vers 21. Wat beheers die hele Nieuwe Testament? Wat gee bijvoorbeeld aan die boek Handelinge, sy vuur, sy vonkel, sy vlam? Die skokkende antwoord is, die kern van die evangelieboodskap, vriende, is nie die kruisdood van die Here Jesus Christus nie. Is nie Goeie Vrydag nie, om het so te stel. Die kern is die feit dat Jesus lewe. Dis die kern waaroor alles gaan. Die lewende, opgestane Jesus gee aan die Nuwe Testament sy krag en sy vlam. Dit is waar die krag van die kruis lê. Dis waar die krag van Goeie Vrydag lê. Dit lê in Paasondag, in Paasfees. Dit is waar die kruisdood van die Here Jesus Christus sy geweldige krag en betekenis vandaan kry. Die feit dat hierdie doodgemaakte Jesus nie doodgebly het nie, maar dat hy vir ewig lewe, om nooit weer in die dood te gaan nie. Gaan kyk maar net mooi, kom ons neem dan nou maar Handelinge aangesien ons nou die voorbeeld genoem het. Gaan kyk net bijvoorbeeld mooi, jy kan die studie gaan doen. Lees Handelinge deur, probeer om deurlees met 1 of 2 of 3 sessies en kyk wat was die boodskap wat in Handelinge die wêreld van daardie tyd verower het en Jerusalem letterlik op sy kop omgedraai het. Nie dat Jesus vir die mense gesterwe het nie. Maar die boodskap van Handelinge was dat daar die Jesus wat vir die mense gesterwe het, dat hy uit die dood opgestaan het. Dit is wat die apostels en die profete en hulle medewerkers oor en oor en oor en oor verkondig het. Dit is die kragtigste boodskap wat die menslike tong kan verkondig. Met alle respect gesê, wat sou dit baat dat God sy seun as ewige offer op die altaar sou lê, en wat sou dit baat dat sy seun 'n versoening is vir die sondes van almal wat ooit tot bekering en geloof sou kom, maar daardie Jesus lewe nie om dit wat hy verwerf het, om dit te kan implementeer in mense se lewens. Wat baat dit? Wat help dit met respect gesê dat God die Vader soveel moeite kom doen het om verlore mense terug te bring, om 'n bruid vir sy seun te verlos en te red,
maar hy gaan nie dwars deur die dood en vernietig die mag van die dood nie. Wat help dit dat God nie voluit deur gaan met sy verlossingsplan vir sy mense in hierdie wêreld nie? Wat help dit? Daarom kom God en hy wek die Here Jesus Christus op, sodat dit wat Jesus op die kruis op Goeie Vrydag verwerf het, 'n praktiese realiteit in 2020 in lewens kan word. Dit is die blye boodskap van Paasfees, vriende. God het nie halwe werk kom doen nie. God het nie sy beloftes net halfpad vervul nie. God het deurgegaan tot ander kant die laaste vyand, soos 1 Korinte 15 sê, naamlik die dood. Dis die boodskap van Paasfees op hierdie dag van 12 April. Jesus lewe. Jesus is 'n realiteit, sodat jou en my lewe onherroepelik en permanent kan verander en vernuwe kan word. Sodat ons die grafdoeke, om het so te sê, kan afskud en sodat 'n permanente persoonlike relasie met die ewige God moontlik is, sodat ons in sy direkte teenwoordigheid kan lewe 24 uur van elke dag van die week. Wat 'n verrukking. En weet jy wat is vir my so wonderlik? Hierdie dinge het nie per ongeluk plaasgevind nie. Hierdie dinge het nie per toeval plaasgevind nie. Die opstanding van Jesus Christus was in die hart van God van alle ewigheid af, nog lang voor die skepping van hierdie wêreld, van voor die skepping reeds, ja. Daarom het die hele Ou Testament daarvan vooruitgespreek in prentebeelde. God het op Pas Sondagoggend, maar net gedoen dit wat hy vooruit gesê het, hy gaan doen. Die opstanding van die Here Jesus, hoor mooi, is bitterlik stewig geanker in die Ou Testament. Dink byvoorbeeld aan die magtige Jesaja 53, daardie klassieke profesie van Jesus Christus se lyding en sterwe wat 800 jaar voor die vervulling daarvan uitgespreek is. En God het dit letterlik vervul. Maar weet jy, dieselfde Jesaja 53 praat ook van Jesus se verhoging. Vers 13 byvoorbeeld sê, hy sal hoog, nadat hy nou gesê het van sy sterwe, dan sê hy, hy sal hoog en verhewe, ja, baie hoog word. En vers 10 sê, hy sal 'n nageslag, dit is 'n geestelike nageslag, sien. Dink ook aan Levitikus 23, vir my een van die wonderlikste hoofstukke, waar die groot jaarlikse feeste van die volk Israel deur God neergelê word, deur hom beskrywe word. En ook hier, in hierdie feeste van Israel, word die opstanding versinnebeeld deur daardie fees van die beweegoffer. Jy kan dit gaan lees. Die fees van die beweegoffer en selfs die spesifieke dag van die week waarop die opstanding van Jesus sou gebeur, word in daardie fees voorsê. Die volk moes naamlik jaarliks die na die oes, moes wat die Here vir hulle gegee het, moes hulle die eerste gerf wat geoes is, moes hulle na die priester bring by die tempel en dan moes die priester die gerf voor die aangesig van die Here beweeg. Dis die beweegoffer. Want Jesus sou die eerste gerf uit die dood wees. Jy sien, hy sou die eerste wees uit die dood, die eerste van die oes sou nog kom, al die gelowiges van al die eeue sou ook opstaan, maar hy sou die eerste en moes die eerste gerf wees. Maar vers 11 van Levitikus 23 sê, wanneer hierdie beweegoffer gebring moet word, hy sê, die dag na die Sabbat.
En die Sabbat is natuurlijk die Saterdag. Die beweegoffer moest dus die Sondag gebring worden. Jezus zou die eerste ger wees, die eerste uit die dood op een Sondag. Nummer 17 bevat ook een heerlijke profetie van Jezus' opstanding, lieve vrienden. 12 kiries word voor die Heere se aangezicht neergelee, en elkeen van daar die kiries is dood en leweloos, want het is hout kiries. En dan oornag gebeur daar, sê nummer 17, die skrywer Moses onder leiding van die Heilige Geest, sê hy, oornag het daar een absolute wonderwerk van God plaasgevind. Aaron, die ander nie, Aaron se kiries, sy staf, het gebod en het bloeisels gekry en vrug beginne dra. Geen oog was daar om te sien hoe dit gebeur nie. Toe Moses die ochtend daar kom, ontdek hy net hierdie ongelooflike getuienis van lewe uit die dood. En die volgende ding wat Moses dan doen is, hy wys die staf van Aaron met die bloeisels vir al die Here se mense. Die wonderwerk vind met ander woorde plaas waar daar geen getuies teenwoordig is nie, maar daarna sien baie getuies die staf wat gebod het. En daardie staf het natuurlik aan Aaron die hoë priester behoort, omdat God hom gekies het, staan daar. Die lewende staf van Aaron is toe in die verbondsark voor Godse aangezig in die allerheiligste van die tempel neergelee om altyd daar te bly. O, op Paasondag het God hierdie wonder gedoen sonder dat enige iemand ooit gesien het hoe dit gebeur. Daar was geen ooggetuies nie. Jezus het uit die dood uit opgestaan. Die vrouwe het maar net vroeg ochend, soos wat ons vroeger gelees het, die getuienis daarvan ontdek. En Peter is het gekom en in die graf gegaan en gesien, die grafdoeke van Jezus, lê nie opgevrommel iewers in die hoekie nie, maar het lê nog soos een kokon, lê die grafdoeke nog so met die kop, die doeke wat om Jezus' kop was, een kant geplaas, die lichaam het net as het ware, kan jy sê, uitgeseil, om het nou maar so te sê, vanuit die doeke uit. Toe Petrus dit sien, het hy onmiddellik geglo, want niemand kon die lichaam steel nie, dan sou die doeke opgevrommel gelê het. God het 'n wonderwerk gedoen, sonder dat daar enige getuie was. Later is die wonder deur baie, meer as 500 getuie, sê 1 Korinte 15, aanskou. Hulle het almal die lewende Jezus, ook Thomas, die lewende Jezus na sy opstanding gesien. En luister nou baie aandagtig, vriende. Aaron se staf het lewendig, hoor nou, het lewendig geword as 'n bewys dat Aaron deur God gekies is. En net so, deur dat Jezus lewendig geword het uit die dood, het God bewys dat hy, God die Vader, vir Jezus gekies het as die hoë priester vir ewig. Uit die priesterorde van Melchisedek, sê Hebreërs onder leiding van die Heilige Gees, en as die verlosser van al die uitverkorenes, almal wat God voor die skepping aan Jezus gegee het, om sy lichaam, sy bruid te mag wees. God het deur die opstanding van Jezus bewys, dat hy vir Jezus en net vir Jezus gekies het. Nie vir Mohammed nie, nie vir Boeddha nie, nie die New Age godsdienst nie, nie die oosterse geloof nie, nie dit en dat nie. Luister nou, ek suig dit nie uit my duim nie. Romeine 1 vers 4 sê, die apostel Paulus met die Heilige Geest se salwing op sy lippe, sê hy, God, dis die Vader, het met krag verklaar dat Jezus die Seun van God is. Hoe? Hy sê, deur sy opstanding uit die dood. Daar is dit.
God het met kracht verklaar, Jezus is die Seun van God. Hij is die Messias, hij is die Redder. God het met kracht verklaar, dat hij, God die Vader, vir Jezus 100% aanvaar. En dat hij dit wat Jezus op Goeie Vrijdag op die kruis gedoen het, 100% aanvaar. Dat net Jezus die enigste weg naar die hemel is. Dat net Jezus die weg, die waarheid en die leven is. Dat hij exclusief is. Dat hij uitsluitend is. Dat hij uniek is. Dat een mens net in Jezus Christus zalig kan worden. Halleluja. En net soos Aaron se levende staf voor God se aangesig neergelees om daar te bly, net soos die opgestane Jezus opgeneem in heerlijkheid en sit hy op die troon by God die Vader aan sy rechterhand om vir ons in te tree, sê die brief Hebreërs. Vrienden, wanneer jy hierdie waarhede so uit Godse woord hoor, wil ek vir jy 'n persoonlike vraag vra. Ek wil vir u vra en ek wil vir myself dit vra, raak hierdie dinge regtig ons lewens persoonlik aan? Raak dit my en u lewe aan dat Jesus Christus 'n lewende werklikheid is? Toe die boodskap van die opgestane Jesus destyds in Jerusalem verkondig is, dit sien ons in die boek Handelinge, was bykans die hele stad in rep en roer. Die levende Jesus, wat deur sy Pinkster Heilige Gees teenwoordig is, het mense se lewens diepgaande beïnvloed, duisende mense se lewens, soveel so dat die diep godsdienstige en die selfgeruste Cornelius en Lydia tot kragdadige redding gekom het. Diep godsdienstige mense het ewe skielik met 'n skok ontdek dat hulle godsdienstig is, maar verlore, dat hulle godsdienstig is, maar nie gered nie, dat hulle godsdienstig is, maar nie wedergebore nie. Ons lees dit in Handelinge 10 en Handelinge 16. So is lewens aangeraak, vriende, dat liggaamlike siek mense, vir wie daar geen hoop was uit 'n mediese oogpunt nie, genees is oombliklik, soos byvoorbeeld in Handelinge 3. Soveel so het die lewende Jesus lewens geïmpakteer, dat mense se besittings ewe skielik vir hulle nie meer belangrik was nie. Handelinge 2. Soveel so dat mense hulle vrees vir mense verloor het. Handelinge 4, soveel so dat klein sondetjies groot sondes geword het en geoordeel is. Handelinge 5, soveel so dat Stefanus sy vrees vir die dood verloor het. Handelinge 7, soveel so dat gebed 'n realiteit geword het en God kragtig dit verhoor het. Handelinge 12, soveel so dat mense bereid was om hulle duur duivelse toverboeke in die openbaar te gaan verbrand, Handelinge 19, soveel so dat mense openlik oor Jesus gepraat het. Wat kan so verandering maak, behalwe die feit dat hy lewe? Hoe op aarde is het moontlik dat ons in die opgestane Jesus kan glo, maar ons sien nie eintlik veel daarvan in ons lewens nie? Iewers mis ons dan iets. Iewers verstaan ons dalk nie waaroor dit gaan nie. Vriende, as ek en jy gekonnekteer is met die lewende Here Jesus, dan sal daar 'n revolusie van God se genade ontketen word in ons lewens en ons sal vrykom. Ons sal vrykom, my vriend, van inwonende sonde. Ons sal geestelik groei. Daar sal 'n verdieping kom. Ons sal vrykom van slegte gewoontes. Ons sal dinamiese getuies vir Jesus Christus wees. Ons sal wonderwerke sien gebeur. Ons sal baie mense sien wat begin oorloop van die Here Jesus. Ons sal sien hoe mense se gebedskamer die mees populêre plek in hulle huise word. O, laat ons vandag van hierdie diens af weggaan en gaan bedink watter geweldige implikasies dit vir ons lewens behoort te hê dat Jesus lewe. Geweldige implikasies. Het sal so wonderlik wees, my vriend, indien ons, ek en jy,
Indien ons vanoggend net onszelf kan opstel en oorgee aan die levende Jezus, wat uit die dood opgestaan het, en verwacht dat hij die heerskappy oor ons levens neem. Een suiwer geloof, dat betekent vertrouwen op grond van zijn beloftes. Het is nie een skoot in die donker wat je skiet en hoop te tref iewers nie, nooit. Nooit. Het is een vaste sekere vertrouwen op grond van sy geopenbaarde woord, dat ons net boedel oorgee aan hom. Amen. Kom ons bid en ons dank, ons maak ons oor toe, dan dank ons die Heere. Vader, ons het vanoggend op hierdie Paassondag die God van Pase opnuut weer leer ken uit die skrifte. Hy is die een wat heers. Hy is die een wat so vol genade verrassings is. Die een wat getrou is. Die een wat ons op ons knieën doen, gestroop van ons ingebore arrogantie. Hy is die een wat ons daartoe bring, nie net om Christene, om volgelinge van Jesus Christus te wees nie, maar om ware kerk van Christus te wees, ook in hierdie tyd van beproeving wat oor die wêreld gekom het, hierdie tyd van gesondheidskrisis. Maar ach, as ons iets van die paasboodskap begin verstaan het, dan besef ons hoe reusachtig groot U is, bo oor hierdie krisistoestande wat ons tans beleef. Here, dit gee vir ons absolute nuwe hoop, dit gee vir ons 'n opstandingshoop. Een ding weet ons vandag, omdat Jesus opgestaan het uit die dood, is daar altyd hoop, altyd, in alle situasies. Dis waarom ons moed het. Dis waarom ons moed het. Dis waarom ons van hierdie diens af kan weggaan na 'n onbekende toekoms. Die volgende weke en maande is vir ons onbekend en onseker. Maar ons kan dit tegemoet gaan met 'n vaste sekerheid en 'n nuwe hoop, wat nie geleë is en gewortel is in die mens nie, maar in die Here Jesus Christus, wat waarlik lewe. Ons bid dit vir sy eer en lof, met danksegging. Amen. Vriende, ontvang nou die seën van die Here en gaan van hierdie diens af weg, gevul met die lewende Jesus deur sy Heilige Gees en gegrond in die vastheid van sy woord. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.